dink met stil verlange in my hart aan jou en my in goeie tye lewende liefde. Aan koue wintersnagte en aan somersaande uit ons verlede tyd. Hoe sal ek kan weet of jy my alreeds vergeet het? Stuur 'n leidraad saam met briewe volgens toonbeeld van jou liefde vir my. Hoe moet ek nou weet of geen ander jou bekoor nie? Dinge wat hier binne seer maak, wil ek nie hoor nie. Elke oomblik, keer op keer, verlang ek al hoe meer. Net ek en jy, al hoe meer, sien ek jou hier by my twee glasies wyn, by die kachelvuur tot laat nagure. Net ek en jy, so flits beelde verby by my gedagtes, bring jou hier, elke oomblik, elke uur, by alles wat ek innerlik begeer. Al hoe meer, al hoe meer.